Dis hy regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ek vir Lindy van Isuzu Westvaal af in die Standard Bank Klankbank. Polokwane. As Isuzu Westvaal Polokwane. Sy wys my nou reg hierso. So kom ons noem dit maar net Westvaal Polokwane, maar dis eintlik die naam wat hulle doen, maar hulle brandname wat hulle doen is Isuzu. Hulle standplaasnommer is C45, so dis Westvaal Polokwane, Lindy C45. Lindy, eerste plek, terwyl ek julle het, wil ek eerstens vir julle dankie sê dat julle weer eens betrokke is by hierdie Vivo Boerebemarkingsdag. Julle is ook 'n huishoudelike naam as dit kom by die Vivo Boerebemarkingsdag. Al van dag 1 wat ons met hierdie dag begin het, het julle al elke jaar wat julle geborg het en betrokke is. En dit is ook lekker om te besigheid doen wat altyd hulle hand oop het en weer terugstoot in die gemeenskap ook, daar waar hulle besigheid vandaan kry. Lindy, vertel ons 'n bietjie van Westvaal Polokwane. Watse produkte julle alles bied en wat julle alles doen en of julle enige spesiale aanbiedinge het hierso by julle standplaas C45 nou vir hierdie feesperiode. Okay, ons is gebaseer in Polokwane. Ons het sopas in 'n nuwe handelaar ingetrek op die hoek van Marshall en die R101, net daar buitekant amper uit die dorp uit. So julle kan ons daar kom besoek. Dit is 'n baie baie mooi perseel, baie duur perseel. Ek dink dit is die grootste een of een van die grootstes in die land. Baie baie modern. Julle kan ons daar kom besoek. My grootste handelsmerk is Isuzu, bakkies en trokke, en my fokus is meestal op vlootkliënte na wie ek kyk. Ons het gereelde spesiale aanbiedings vir vlootkliënte afhangende van die grootte van jou vloot. So word jy korting aangebied. So hoe groter jou vloot is, hoe groter is jou korting. Dit werk op so 'n sliding scale. Ons het bakkies vanaf 1 ton en trokke tot en met 16 ton wat as jy kan aanbied, en jy kan enige bak op 'n Isuzu trok sit wat jy nodig het vir jou besigheid. Ons spec trokke so uit vir julle en ook bakkies. En dis basically wat ons doen. Ons het ander handelsmerke in passasiersvoertuie ook, soos Peugeot, Citroen, daar's Fiat nou wat bygekom het, Jeep. Ons het Ford wat ons ook doen. Daar's 'n hele klomp van hulle. En ja, maar soos ek sê, my fokus is op vlootkliënte, mense met besighede. Lindy, as 'n kliënt sou belangstel om 'n trok by julle te koop en hy dalk 'n ou of sy bestaande trok wat hulle inruil, kan hulle met julle gesels, doen julle waardasies op daai trokke, julle ruil dit in, kan julle dit as 'n deposito dan op die nuwe trok afsit, en dan help julle 'n bietjie met die finansieringsproses ook. Het julle dalk 'n finansiering wat julle in huis reël met daai tipe goeders? En as dit kom by die bakkebou wat op die trok is, moet die kliënt die eie bakbouer kry of reël julle die bakbouers vir die kliënt, of hoe werk julle rondom dit? Op trokke en op bakkies kan ons vir julle van begin tot einde finansiering doen. Ons doen ons eie in-huis finansiering. Jy kan ook jou eie finansiering doen as jy dit so verkies, as jy jou eie fasiliteit by jou bank het. Ons bou jou bak vir jou soos wat jy hom wil hê. Ons gebruik lokale bakbouers, want ons hou daarvan om mense lokaal te ondersteun, want as jy terugsit in die gemeenskap, dan gee die gemeenskap terug vir jou. Verseker, soos wat julle vir ons gee. Daar sê Lindy, by julle standplaas C45, wat het julle daar om vir die feesgangers tentoon te stel? Wat stal julle uit daar en wat is daar waar hulle na kan uitsien om te sien? Ek het vandag gekom met bakkies. Ek het ons single cab HR L 4x4. Hy is in 'n safari beige, so is 'n baie lekker kleur vir jagplase, boere. En dan het ek gekom met een van ons meer premium voertuie, die Isuzu V-Cross 4x2. Dis 'n dubbelkajuit voertuig. Hulle kan gerus na hom kom kyk, is 'n baie baie lieflike voertuig. Dis 'n 3 liter. En dan het ek gekom met 'n 1.9 single cab HR L extended cab, wat ook 'n baie lekker voertuig is vir 'n boerdery of vir 'n besigheid, want dit is aftrekbaar van belasting, so jy kan dit deur jou besigheid aankoop. Daar's hy, so daar het julle dit uit die perd se bek. Lindy van Westvaal Limpopo, Westvaal Polokwane, en hulle staan by standplaas C45. Sy en haar span staan reg daar om julle te ontvang. Kom kyk gerus na alles wat hulle daar het, en as jy in 'n trok belangstel, praat ook met hulle, laat hulle vir julle transaksie daar kan doen. En dan wil ek net weer eens daarvan gebruik maak om vir Lindy dankie te sê vir haar tyd en vir julle tyd om weer eens hierdie jaar hier te wees. En ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien, en alle sterkte toe vir Westvaal Polokwane in die volgende paar jaar vorentoe met julle besigheid. Baie dankie vir die geleentheid.